Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Die diere rondom my, hulle almal wat moet kos kry. Die bokke en die skape, die hoenders en die ganse almal saam. Wie sal my verstaan, dat alles deur my gaan? Ja, Brian Kloete is 'n ouetjie uit Namakoland uit. 'n plekje in die Noord-Kaap, dat is waarvan ik afkomstig is. Ik is geboren in die Noord-Kaap in Namakoland. En ik heb daar opgegroeid. Maar het is niet blomme groot geworden, die bergen, het is nu veel. Die natuurse stilte, ja. Dat is die brein wat jij ziet hier zo, ja. Ik zal zeggen, als ik nou kijk in mijn gemeenschap daar, in mijn plekje, is het maar zo, de jong mensen willen op die, of ik zeg, op die plaats wezen. En dat is niet noodwendig dat daar enige rituelen is en al die goedjes. Dat is maar net gewone mensen in een klein plekje. Maar dus ik heb op die plaats groot geworden. En ik heb altijd maar een afstand gestapt, school toe. En altijd maar gewonderd, maar hoe moet ik dan zo ver stappen? Maar met de jaren, als je jaren aangaan, dat ik hem krijg. Maar het is eigenlijk, het is lekker voor mij om te weten. Ik is op die plaats en het is niet dieren en net die natuurse stilte. Het is voor mij wonderlijk om die ervaring weer in mijn leven te hebben. Want ik meen, dat maakt me die mens wie ik vandaag is, ja. Mijn ma was zwanger met mij en zij is ook een gitaarspeler. Zij heeft voor die 9 maanden wat zij mij gedraaid, had zij maar s'avonds met de gitaar gezet en gespeeld hier in mijn oor. En zij heeft me net elke avond voor mij zoetklanken gebracht en voor mij gewijs. Nee, maar zo stel je die gitaar en dat is die eerste snaar, zo moet het klank. En weet je, dat is wonderlijk voor mij. Toen ik in die leven kom en op de ouderdom van 6 jaar, toen vat ik een gitaar en ik begin mijn eerste lied solo's doen en ik speel lied. En dit is wonderlijk en vandaar af wat dingen net gegroeid en het is net beter geworden. Ik denk dat ik op een stadium van 13, 14 beginnen schrijf ik mijn eigen liedjes, maar dat was eerst gedachten. En ja, daarna heb ik beginnen muziek schrijven weer. Ja, nee, als ik denk aan mijn plekje, ik heb het voor Rico dat ik al gezegd dat mijn plekje, al die ouens bijen van cover verses doen. Ik meen, ik is Afrikaner, hoe kom wil ik Amerikaanse muziek doen? En dat was voor mij niet lekker om te zien hoe, zit in een klein plekje in Namakoland en er is Amerikaanse muziek in. Ik heb het besef, maar ik heb dan ook een story wat ik moet vertellen. En zelfs mijn plek, Concordia, heeft ook zijn eigen geschiedenis. Zo. Ik wil het uitbrengen voor mensen om het te horen. Dat hulle weet, nee, maar Namakoland, zoals allemaal kennen, is een blommenplek. En dat is ook bij waar mijn lyrieke vandaan komt. Ik praat zo'n beetje van die blommen, ik praat van die dierenervaring wat ik heb. Die veeboerderij en die eiklasgoedjes. Maar het is voor mij lekker om te praten in mijn eigen taal. En om te zingen in mijn eigen taal, ja. Oké, die proces is bij keer die ervaringsdingen waar ik hier ga en zo. En zoals om een klein voorbeeld te maken is, als ik kijk die kinderen in die dorp, gaan 's oggends as hulle opstaan, dat hulle maar een gewone dag bij hulle om 's oggends opstaan, tanden borstel en net as aantrek ding of sy aantrek en na 'n maatjie toe gaan, maar vir my is dit so nie, vir my is dit elke môre staan ek op met die gedagte, die pluimvee rondom my huis, die hoenders, die ganse, die kalkoene en die varke en die skape. Nou vir my is dit so, elke môre is dit vir my 'n hobby om opstaan en vir hulle kos gee. Jy verstaan? En dit het my liefde geword, want is elke môre se routine. Ek kan dit nie skip nie, want as ek my oë oopmaak, of die hoenders kraai my wakker en weet ek ook alreeds nee, dis mielies gee tyd. En dan gaan ek maar en dan gee ek hulle mielies met liefde, ja, want dis vir my lekker, ja. Want my hart is af die plaas af, waar die stilte my speelmat is. Waar die windjie waai, die son skyn om my draai. Want my hart is af die plaas af, dis net ek en my gedagtes. En die akkoorde wat ek speel op my gitaar, dis die liefde uit my hart uit. My hart is af die plaas af. Ja, ik denk op een stadium ben ik bij met mijn gitaar gehoord weer. Mensen hebben mij gevraagd, waartoe loop jij alweer? Of waarvoor draai je die dingen? Ik meen, vandaag kunnen ze zeker maar ook maar eens
se woorde sluk want hulle besef ook nou maar okay, die ouetjie het regtig waar gesien. Hulle sien nou regtig die ouetjie move, nê. En dis die woorde wat ek ook maar gekry het, maar is nogals baie moeilik vir my om in my eie plekkie. Want as ek nou dink as ek in my eie plekkie is, shows is maar baie skaars. Is einde van die maande het ek maar die Vrydag of die Saterdag het ek 'n gig en maar ek het myself gesê, ek was op 'n stadium as ek 'n werker ook gewees, soos 'n carpenter werk gedoen en so 'n bietjie deure reg gemaak. Maar het gesien maar as jy my liefde, ek het nie 'n liefde vir dit. Dis maar net ek moet werk toe gaan en dis werk. En toe sien ek nee maar ek kan my music hê en ek kan nog steeds die plaaslewe as agtergrond hê. Want ek het altyd ook 'n liefde vir dit. Dus sien ek kom ek fokus maar op my liefde vir wat ek wil doen en dis vir my nice om te weet ek het die fee en ja, en ek gaan met my music aan en hulle ondersteun my ook maar net as dit lyk dinge raak te tyd ja. Dan kan ek maar net daar in die kraal ingaan. Soos ek in een van die liedjies gesê het, dis jou klaarkomste as dinge bietjie druk, dan kan jy maar net in die kraal ingaan en ietsie maak daar. Ja. Jy is vir my soos blomme, die natuur se wonder. Jy's my oggend sonskyn en my mooiste somer. Jy is vir my soos blomme, die natuur se wonder. Jou liefde is my hitte in die koudste winter. Woe, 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 jy laat my sing. Woe, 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 jy laat my spring. Woe, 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 daar is geen ander liefde so mooi soos joune. Woe, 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 jy laat my sing. Woe, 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 jy laat my spring. Woe, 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 daar is geen ander liefde so mooi soos joune. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.